Lord, let your fire burn. Cleanse me and purify my soul. Seek my heart so I won't fail you. Lord, let your fire burn in me. Do not pass me by. Do not look upon my weakness. Do not hide your face and turn away. Let your fire burn in me. I need your love. I need your touch. I need your fire to cleanse me within. I need your love. I need your touch. I need your fire to cleanse me within. Lord, let your fire burn. Cleanse me and purify my soul. Seek my heart so I won't fail you. Lord, let your fire burn in me. I need your love. I need your touch. I need your fire to cleanse me within. I need your love. I need your touch. I need your fire to cleanse me within. I need your love. I need your touch. I need your fire to cleanse me within. I need your love. I need your touch. I need your fire to cleanse me. Baie welkom by Strome. Ek hoop het gaan goed met jou en dat jy iets van die seën van die strome van God in jou leven beleef. Ek wil graag vandag met jou een paar gedagtes wissel oor een baie eenvoudige thema, maar een thema wat baie diep in die skrif aangespreek word. Dien mekaar. Jesus het toch self gesê, ek het gekom om te dien en nie om gedien te word nie. En ek lees nou die dag een ding van moeder Teresa wat sê, dit is nie so belangrik wat jy doen nie. Maar wat belangrik is, is die hoeveelheid liefde wat jy insit wanneer jy dien. En ons het dit in haar leven gesien, oor baie jare, hoe sy net gedien het en gedien het en gedien het. En nou skryf Paulus aan die gemeente in Galasië, Galasiërs 5 vers 13, en ek lees het graag saam met jou. Julle, broers, julle is tot vryheid geroep. Moet net nie julle vryheid misbruik as 'n verskoning om sonde te doen nie, maar dien mekaar in liefde. Die hele wet word in hierdie een gebod saamgevat. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Maar julle byt en verskeur mekaar. Pas op dat julle mekaar nie later heeltemal verslind nie. Wat ek bedoel is dit. Laat julle lewe steeds deur die Gees van God beheers word. Dan sal julle nooit soog voor die begeertes van julle sondige natuur nie. Ek lees vandag saam met jou net tot sover met die klem op vers 13b, maar dien mekaar in liefde. Ek dink die meeste van julle sal hierdie verhaal ken van die doofstom man,
wat op een eiland uitgespoel het en net tussen die eilandbewoners begin leef het. En die belangrijkste wat hij gedoen het, ek bedoel, hij kon niet praten, nie, hy kon niet hoor nie. So met sy gebarentaal is al wat hij gedoen het, is wanneer iemand iets nodig gehad het om te eet, het hy syne gedeel of vir die persoon kos gevat. Wanneer daar iemand was wat een kombers of iets nodig gehad het, het hy een kombers gevat. En so was sy hele lewe een lewe van diens. En die doofstom man is op een stadium oorlede. En die eilandbewoners het hom begrawe, want uit die aard van die saak het hy nie die familie gehad nie, en hulle het een grafsteentjie vir hom opgerig. En jare daarna het een sendingorganisatie gelees van hierdie eiland wat nog nooit deur die evangelie bereik is nie, of met die evangelie nie. En hulle het een span gestuur naar hierdie eiland toe, en hulle het daar aangekom, en na een dag of twee het die eilandbewoners gevra, nou, wat kom julle hier maak? En hulle het gesê, nee, ons kom julle van Jezus vertel. En hulle sê, nee meneer, u hoef ons niet van Jezus te kom vertel nie. Jezus was hier bij ons geweest. Ons ken hom. En verbaas het die sendingorganisatie, die sendelinge, naar die eilandbewoners gekyk en gesê, maar hoe, waar het julle van Jezus gehoor? Nee, kom ons gaan wijs jou waar is sy graf. Want dit wat julle van ons vir ons vertel van hoe Jezus is, dit het ons gesien in hierdie man. Omdat hij een leven van diens gehad het. Hij was een dienstknecht bij uitstek geweest. Ik lees van een leraar wat baie gesukkel het met zijn gemeente. Hulle, daar was net onderlinge struweling. Dit is amper soos wat Paulus skryf. Hulle het mekaar gebyt en amper verskeur. En wat hy toe besluit is, hy besluit om een boodskap oor liefde en dien mekaar te maak. Hy lewer die boodskap die Sondag. Niks gebeur in die week nie. Hy lewer dieselfde boodskap die volgende Sondag. En niks gebeur nie. Hy lewer precies diezelfde boodskap vir die derde Sondag. En na die dienst toe vra die ouderlinge vir hom, dominee, het jy geen ander preek nie, berei jy nie voor in die week nie, moet ons vir jy meer tyd gee. En die leraar het toe vir hom gesê, nee, ek gaan nie iets anders preek voordat ek nie gesien het dat hy die boodskap grondvat in julle harte nie. Die vierde Sondag na mekaar, toe hy precies diezelfde boodskap oor diens en oor liefde gee. Toe in die slotlied, toe staan een van die mense wat redelijk hoog geplaas was in die gemeenskap, staan op en kom sê vir iemand, vraag vir iemand verskoning oor die manier waarom hom hanteer het en hoe hy hom met 'n saketransaksie ingeloop het. Vraag vir hom verskoning en sê hy is bereid om hom te dien, om terug te werk en om hom lief te hê, hy moet hom vergewe. En in daardie betrokke week het daar klomp goed in die gemeente gebeur, waar mense net gekom het om mekaar te dien en mekaar lief te hê. En dit was die uitbreek van 'n herlewing gewees, waar die hele gemeenskap later geïmpakteer is, deur hierdie een gemeente se diens en se liefde vir mekaar. En nou kom Paulus vandag en hy sê vir Galasiërs, wat julle moet doen, is julle moet mekaar met alles wat julle in julle het, dien. Maar sê die krisis is, ons het in 'n samelewing, ons is in 'n samelewing, waar ons elke een vir homself en die duivel vir die res lewe. Is dit nie waar nie? Ons is ongeduldig met die stadige bewegers, met die gestremdes, met die depressieleiers, met die bejaardes. Ons is gevoelloos vir lyding. Hoeveel keer het jy hierdie week by 'n straatkind of iemand wat op straat is verbygeloop? Ons is gevoelloos vir vigsleiers, vir randfigure. Ons is ongemaklik
met die agterosse, die bankrotverklaardes, die sukkelaars, die armes. Ons sien dit nie by Jesus nie. Ons sien nie by Jesus dat hy kies wie hy wil dien nie. Jesus soek nie uit nie. Baie keer soek ons mos uit wie ons wil dien. Ons sal daardie persoon dien, want hy is redelijk belangrijk. Of ons sal sus dien, of ons sal so dien. In my eie lewe moes ek diep gaan delf. Toe ek die eerste keer een vigsweesiehuis besoek het. Wat in my hart omgegaan het. Hoe ek aanvankelijk nie aan die kinders wou vat nie. Maar hoe ek uiteindelik besef het, Jesus het gedien wie voorgekom het. Daarom is Paulus so sterk klem hier op, maar dien mekaar in liefde. Want jy sien, diens gaan vir ons, gaan een verskil maak in die wereld. Die manier hoe ons mense gaan hanteer, is amper belangriker as wat jy doen. Want God is geïnteresseerd in jou karakter. Hy is geïnteresseerd in hoe jy mense hanteer en wat jy aan hulle doen. Die lig wat die verste skyn, skyn die naaste aan homself. Gaan kyk bietjie in die HAT, wat beteken dien? Het beteken om te werk, om bruikbaar te wees, om iets te beoefen, om iets te bevorder. Selfs om te aanbid is om God te dien. En Paulus gee 3 opdragte aan hierdie gemeente, in hierdie selfde tekstgedeelte. In Galasiërs 5 vers 13 sê hy ons nou, dien mekaar. Ne? En dan in 5 vers 14 sê hy, julle moet mekaar lief hê. Hoor jy, hy praat met die gemeente, hy sê, die gemeente van Christus moet een geestelike familie wees, waarin hulle mekaar kan lief hê, omdat hulle een pa het, Jesus Christus. En dan is die derde opdrag in Galasiërs 6 vers 2, waar hy sê, dra mekaar se laste, reik uit na mekaar toe, doen goed aan mekaar. Ek kry so rukkie terug een beeld. Een beeld van klomp mense wat in die donker deur een rivier stap om aan die ander kant te kom. En ek sien die mense wat lig in hulle het. Die mense wat lig uitstraal is mense wat elkeen iemand anders in sy hand het om oor te dra. Miskien een kind, miskien een drenkeling, miskien een arme, miskien een swakkeling, miskien een sieke. En wat ek uit hierdie beeld uitgehaal het is, as Christen moet ons in hierdie donker wereld, soos wat ons stap, iemand in ons arms hê. Iemand wat ons saamdra, iemand wat ons help, iemand wat ons dien. Ek kry ook 'n beeld van een banketsaal. En daar die tafels is swaar gelaai met exotiese kos. En ek sien dat mense reg oor mekaar sit en ek besef, dis 'n troonsaal, dis 'n hemelse saal, dis 'n bruilofsmaal. En ek sien dat mense se hande is vas aan die virke, maar hulle voer mekaar, dan vat hierdie ene hapie en hy voer die ou oorkant om. Daai ene maak 'n hapie en hy voer hierdie ene. Almal se kondisie lyk goed. Almal kry kos, daar's vreugde, daar's vrede. Ek kry in dieselfde beeld ook 'n beeld van 'n ander saal. Asof dit die teenoorgestelde is as die hemelse saal. En asof dit mense is wat God nie ken nie. Hulle virke is ook vas aan hulle hande. Maar daar is chaos. Hulle steek na die kos. Elke een wil vir homself van. Dan steek hierdie ander een raak. Daar een steek hierdie een raak. Dis net bloed wat vloei. Dis chaos. Almal is uitgeteer, want niemand kry ietsie om te eet nie. Want elkeen probeer om sy eie goedes by mekaar te kry. En trap op die ander en gaan later self onder. En ek besef, dis hoe kinders lewe, mense lewe, wat nie bereid is om mekaar te dien nie.
Want elke ding is vir jouself. Daar so is self, 'n selfsug wat hoogty vier in hierdie lewe. Toch sê die Bybel, diens, om diens te lewer, om mekaar te dien, is elke een se taak. Weet jy waar het ek hierdie hele beginsel van diens baie duidelik ervaar? En dis in die omgee groep waar ek is. Want in die klein groep, in die klein gemeentekie, binnen hierdie reusagtige gemeente, het ek geleer om ander te dien. So as mense met vakantie gaan, het ons hulle huis gaan oppas. As ek 'n pap wiel gehad het, het een van my omgee groeplede my kom help. Toe een van ons kinders siek was, was dit die omgee groeplid wat hom hospitaal toe gevat het toe ek nie beskikbaar was nie. En so kan ek aangaan dat mense in die groep, in die klein groep, my geleer het hoe om te dien en ek het dit aan my eie lyf ervaar. En weet julle hoe positief maak dit jou as jy agterkom dat ander mense besig is om jou te dien en is aansteeklik want jy wil ook later dan net begin dien. Want jy sien baie mense dink die kerk is 'n restaurant. En wanneer ons na 'n restaurant toe gaan, wat is die dinge wat jy soek as 'n mens na 'n restaurant toe gaan? Wat is die dit wat jy graag uit die restaurant sou wou hê? Jy wil 'n spyskaart hê. Jy wil verskillende disse hê. Jy wil lekker kos hê. Jy wil 'n vriendelike kelner hê. En jy wil goed bedien word. Toe ek nou die dag net vir 'n kelner glimlag en hom op 'n menswaardige manier behandel, sê hy oom baie dankie, want ons kry met verskriklike mense hier te doen wat vir ons skeef kyk en self vir ons goed toesnou as ons hulle nie bedien soos wat hulle wil hê, hulle bedien wil word nie. Die kerk van Christus is nie 'n restaurant waarna mense toe kom en jy sit en wag om te ontvang nie. Jy kyk wat is op die spyskaart, jy kyk wie preek nie. Jy kyk, jy soek na eksotiese kos. Nee, die kerk van Christus is 'n plek waar ons kan gee, 'n plek waar ons kan dien, 'n plek waar ons saam kan leef, 'n plek waar die gemeente bedien word deur Christus en deur sy woord. En dis 'n plek waarna mens toe moet kom, sodat jy nie onveranderd hier uitloop nie, maar dat jy veranderd is na hierdie diens. En mag God deur sy gees gee, dat jy in hierdie oomblikke leer hoe belangrik dit is om jou medebroer en jou medesuster te dien. Nou is die vraag, hoekom dien ons nie? Wat veroorsaak dat ons so selfsugtig lewe, terwyl Paulus 'n diep skryf hierso, dien mekaar in liefde? Daar's 'n paar redes. Die eerste rede is vir al ons wat hier in die stad bly, ons kruip weg, mense kruip weg. Mense leef agter hoë mure, agter tralies, agter sekuriteitshekke. En hulle sit in hulle eie klein kamertjie met hulle TV voor hulle en hulle onttrek hulle as ware. Hulle veroorsaak, hulle kyk na hulle eie vermaak, hulle lewe in hulle eie kokon en hulle beleef nie dat daar ander mense is wat vir hulle omgee en vir wie hulle kan omgee nie. Mense kruip in hierdie besige tyd waarin ons lewe weg. Daar's nog 'n rede. Die volgende rede is, mense is spreekwoordelik selfsugtig. Dit gaan om my, gaan om my gerief, gaan om my belang, dit gaan om my mens wees, dit gaan om my ek, en uit die aard van die saak veroorsaak dit, dat omdat alles om jouself gaan, kry jy nie geleentheid om te dien nie, want jy is op jouself gerig. 'N dienskneg is nie op homself gerig nie, maar is op ander gerig. 'N dienskneg kyk waar hy kan dien. 'N dienskneg maak die beste gebruik van elke geleentheid. Dis wat Jesus gedoen het. Hy het uitgegaan om te gaan dien. Hy het die disippels se voete gewas.
Matteus 9 sê dit so mooi, hy sê, toe hy afklim van die boot af, het hy die mense innig jammer gekry. En hy het hulle begin dien, hy het duivels uitgedryf, hy het siekes gesond gemaakt, hy het die boodskap van die evangelie vir hulle gebring. Hy het begin dien. Die vrouw wat aan bloedvloeiing gelei het en wat aan Jezus sy gebedskleed gevat het aan die tossel en toe hy voel hy gaan krag uit hom uit, het hy nie, was hy nie bekommerd oor wat mense sou sê nie. Dis een slechte vrouw, sy disciples het gesê, Here, u kan nie met die vrouw praat nie. Dis een slechte vrouw, sy is glad nie welkom in die gemeenskap nie. Nou gaan sit u nogal by haar, u buig af na haar toe. En toe skryf hy met sy vinger in die grond. As een van julle sonder sonde is, gooi die eerste klip op haar. Jezus het gaan stilstaan bij haar en haar gedien. En op een snikhete dag, terwijl Jezus gestap het deur 'n gebied saam met sy disciples, waar hy nie mag gestap het nie, deur Samaria, kom hy bij een vrouw wat bij een put sit, en wat down and out is. Sy het 5 mans gehad, die een by wie sy bly is nie haar man nie. Sy kom in 'n tyd na die put toe, waar die ander mense nie is nie, want sy is die talk of the town. Almal skinder van haar. Haar lewe is nutteloos. En terwyl die disciples weg was, en Jesus moeg was, skuif hy sy selfsug, hy skuif sy eie behoeftes en begeertes een kant toe. En hy gaan sit by haar. En hy gee vir haar die water van die lewe. Hy sê, as jy van my water drink wat ek jou gee, sal jy nooit weer dors kry nie. En as jy van my brood eet wat ek jou sal gee, sal jy nooit in der ewigheid weer honger kry nie. Jesus sit sy selfsug een kant. As ek nie 'n treffender verhaal oor hierdie saak as die saak van die barmhartige Samaritaan, waar die priester verbykom met 'n waarskynlik met 'n Bybel, 'n Torah onder sy arm. En sê maar, ek het nie nou tyd om jou te help nie. Ek is op pad na my volgende vergadering toe. En die leviet wat verbykom, het waarskynlik sy kitaar in sy hand gehad en sê nee, hoorie, ek gaan nou na my worship oefening toe. Ek het nie nou tyd vir jou nie. En die volgende ou wat voorbij kom met sy kerk al my nak en sê, hoor, is ook skies, ons los dit vir daardie omgee kommissie, hulle kan dit doen, die diensbaarheidskommissie. En die Samaritaan, hy skuif al hy goed op pad, skuif al hy goed weg. En hy kruisig homself, en hy dien. En hy skeer sy hemp, hy bind dit om die persoon wat seer gekry het sy wonde. Hy tel die ou op die donkie, op sy donkie. Hy loop van die ou herberg toe en hy betaal die volle rekening. Hy dien tot wat het saak maak. So mense, dis God se hart. Maar vanweer die feit dat mense selfsugtig is, gebeur het nie in ons dag nie. Ek hoor nou die dag van 'n vrou wat in een van die malls, in een van die winkelcentrums hier in die stad loop, en haar goue kettingkie word van haar afgeruk terwyl sy loop. Mense sien dit, maar hulle doen niks nie. Asof alles net om myself gaan, en ek wil nie betrokke raak by ander mense nie. Jesus leer ons, al is jy in watter situasie, skuif jou trots, skuif jou hoogmoed, skuif wie jou sien, skuif het een kant toe en dien totdat die persoon gehelp is. As nog 'n rede hoekom ons nie graag wil dien nie, is ons gesindheid. Paulus sê, hoor hierso, pas op, as julle aangaan met hierdie gesindheid, dan julle byt mekaar, julle verskeur mekaar. Pas op dat julle mekaar nie later verslind nie. So God verwag van ons om sy gesindheid te hê. In Filippense 2 vers 5 sê Jesus, dieselfde gesindheid moet in julle wees wat daar ook in Christus was.
So Jesus kom sê, neem my gesindheid aan, help met my gesindheid, dien wat het nodig is met my gesindheid. Moet nie soos 'n werknemer in 'n lazy boy gaan sit en in jou eie gemakzone, terwyl die wêreld verlore gaan, terwyl die wêreld pyn het, terwyl ons die oplossing, en jy wat voor die TV sit, die oplossing vir hierdie wêreld is. Ons is Godse hande, ons is Godse voete, ons is Godse spreekbuise. Daarom is het belangrijk om hierdie beginsel vandag in jou lewe toe te laat om mekaar te dien. Mense is trots. Is nog een rede hoekom mense nie wil dien nie. Mense is ongehoorsaam. En so kan ons aangaan met sake hoekom mense nie wil dien nie. Nou wat sê God? Hoe gaan ons het recht kry om te dien? In vers 16. Daar staan, laat die Gees toe. Die Gees moet ons lewe beheer. Die Gees moet oorneem in ons lewe. En as die Gees ons lewens besit, dan sal ons nie anders kan, ons sal nie gauw genoeg kan, om te gaan dien en een verskil te maak in die wêreld. En dit beteken om ons ou natuur te kruisig, om te kies teen onsself, om te kies teen ons ou gebruike, om te kies teen sonde en om God eerste te stel. Dien mekaar in liefde, sê Jesus. En mag het waar wees van my en van jou lewe, om een verskil te maak, om een instrument in die wêreld te wees, een instrument, en nie net een ornament nie. Maar God, jou help deur sy Gees. Hemelse Vader, dankie vir die woord wat soos een swaard is met twee snykante. En leer ons, Jesus, om te dien, soos wat u gedien het. Ons vra dit in Jesus' naam. Amen. Ons sien uit om jou volgende keer weer by Strome te ontmoet.